Hallo weer en welkom hier by ons Verdenking Tyd saam. Dis Dinsdag. Dit is die 7de Desember en ons is bly jy's ingeskakel hier by ons. Nou, ons is besig met die aftel na Kersfees met Advent en ons is besig in en deur dat Kersfees hier kan kom en ons doen dit deur om die boek van Johannes te behandel. Elke dag doen ons 'n hoofstuk en op jou eie tyd vandag ook mag jy self ook 'n bietjie tyd afstaan om self deur Johannes te werk en vandag spesifiek fokus ons op hoofstuk 6. En as jy tyd kry, gaan lees hom uit, maar vandag gaan ons bietjie gesels net oor hoofstuk 6. Nou iets wat so mooi is van hoofstuk 6 is Johannes skryf hierdie in hoofstuk 6 en deel van hoofstuk 7 ook en hy vertel 'n verhaal van 'n paar dinge wat gebeur het, maar hy wys eintlik hoe hy dit vertel is dat alles het met alles te doen hoe hy dit skryf en hoe hy dit vertel. Om jou vandag net 'n storielyn te gee en dan net bietjie 'n paar besonderhede. Die heel eerste ding is Jesus doen die broodwonder, waar hy die vermeerdering van die brood doen en sy gestuurdheid en goddelikheid bevestig deur dit. Net daarna kry ons waar Jesus op die see loop en hy skep vir die skare 'n ander geleentheid waar hulle verder oor die broodwonder kan gesels. Net daarna verduidelik Jesus dat hy die brood van die lewe is en dat mense op hom moet fokus. En na dit gebeur het, kom die Jode wat nie verstaan wat Jesus bedoel nie en hulle weet nie lekker hoe wat om uit te maak oor al die dinge wat Jesus doen en al die dinge wat Jesus sê nie. En Jesus verduidelik al hoe meer goed en hulle kan dit nie verstaan nie. En die laaste ding in hierdie hoofstuk sien ons wat gebeur is dat hier selfs onder Jesus se disippels is daar mense wat sukkel om te glo. Maar julle, hierdie is so kragtige hoofstuk want ek dink vir al hierdie eerste gedeelte waar hy praat oor die vermeerdering van die brood, waar Jesus hierdie wonderwerk doen, waar hy die 5 broodjies en 2 visies vas en hy vermeerder dit. Nou hierdie wonderwerk, ek weet nie of jy dit geweet het nie, kom in elke liewe evangelie ook voor. En elkeen in Matteus, Markus, Lukas en Johannes sien ons hierdie evangelie sodat verduidelik het die belangrikheid van wat hier gebeur het en hoe wonderlik hierdie ding ook was, hierdie wonderwerk en Jesus kom en hy doen hierdie ding en hy kom by hierdie groot skare aan en mense het hom gevolg vir al die wonderwerke wat hy gedoen het. So hy het hierdie magtige skare rondom hom en hy besef toe hy gaan moet vir hierdie mense ook kos gee. En ons tel die storie op en hoor gou-gou die betekenis uit dit uit. Dit is eintlik so mooi en so kragtig vir ons vandag. Hy sê in Johannes 6 vanaf vers 5 sê hy: "Toe Jesus rondkyk en sien dat 'n groot klomp mense na hom toe aankom, sê hy vir Filippus: Waar kan ons brood gaan koop sodat die mense kan eet? Dit het hy net gesê om hom op die proef te stel, want hy het self goed geweet wat hy gaan doen. Filippus antwoord hom toe: 200 mense se dagloon is nie eens genoeg om elkeen van hulle 'n stukkie brood te laat kry nie. 'n Ander disipel, Andreas, die broer van Simon Petrus, sê toe vir hom: Hier is 'n seentjie met 5 garsbrode en 2 visies, maar wat is dit vir so baie mense? Toe sê Jesus: Laat die mense gaan sit. Daar was baie gras op daardie plek en die mense het toe gaan sit. Die mans alleen was omtrent 5000. Daarna het Jesus die brood geneem en God daarvoor gedank en het uitgedeel aan die mense wat daar gesit het en net so ook soveel van die vis wat hulle wou hê. Nadat die mense versadig was, het hy vir sy disippels maakie stukke bymekaar wat oorgebly het en sodat daar niks verlore gaan nie. Hulle het dit toe bymekaar gemaak en daar was 12 mandjies vol met stukke wat 5 garsbrode oorgebly het nadat die mense klaar geëet het." Nou hierso is my so interessant hoe hierdie hele ding speel af en is nogals my baie interessant net hoe die disippels reageer op Jesus se versoek. Nou dink jy net by jouself hoe dit vir my en jou van toepassing is soveel keer staan ons voor 'n groot uitdaging. Ons staan voor 'n groot keuse, ons moet 'n sekere ding besluit, ons moet 'n sekere rigting ingaan, nuwe werk vat, iets behandel in ons familie, 'n siekte aan tackle, wat ook al dit mag wees. Ons staan voor hierdie groot uitdaging en baie keer kan dit ons vrede kom versteur. Nou hierdie week spesifiek praat ons ook baie oor vrede, maar sulke goed kan baie keer ons vrede kom versteur en baie interessant, weet die een gooi sy hande in die lug op, die ander is soos Here, U sê ons moet vir hulle kos gee. Waar gaan ons kos kry? En hier kom Andreas en hy gee toe net hierdie 5 garsbroodjies en 2 visies en wat so mooi is, Jesus kom en hy vat daai kos en hy vermeerder dit. Net soos wat hy gemaak het in die Ou Testament, toe hy die manna vermeerder het vir die mense en vir die mense kos voorsien het in die woestyn, kom doen hy weer so 'n tipe wonderwerk en nie net gee hy vir elke mense kos nie, dat daar bly kos oor, dat daar bly meer as genoeg, 'n oorvloed oor wat Jesus gedoen het. En hierdie is so kragtig, julle, net om te weet dat wanneer ons voor 'n uitdaging of 'n ding staan en ons bring ons hart en dit wat ons het, ons gawes, ons talente, maak nie saak hoe klein dit mag lyk en voel nie, ons bring dit na God toe, het God die krag om die onmoontlike moontlik te maak. Maar so interessant,
Jesus wys hulle hierop en hy het hierdie gesprek met hulle in hierdie geleentheid dat mense was so gefokus op dit wat Jesus kan doen dat hulle hom gemis het in die proses. En so baie keer bid ons en vra ons vir God vir dit wat hy kan doen, maar ons vergeet van wie hy is. Jy sien, ons moet nie net God aanbid vir dit wat hy kan doen nie. Ons moet hom aanbid vir wie hy is. En soveel keer kan ek en jy dalk God mis, soos dat hierdie mense en die disippels dalk God gemis het omdat hulle net gefokus het op die daad, op wat gaan nou gebeur, in plaas van te vergeet het met wie hulle te doen. En as hulle net besef het met wie hulle te doen, as hulle besef het wie is God weer eens in daai oomblik, het hulle nie bekommerd geraak nie. Was hulle vrede nie weggevat nie, het hulle vrede gehad om te weet Jesus gaan voorsien. Jesus gaan 'n plan maak hierso. En wat so mooi is weer eens, Jesus kom net 'n bietjie later daar en hy kom verduidelik vir die mense, nie net kan ek brood vermeerder nie, maar ek is die brood van die lewe. Ek kan jou, wat ook al in jou hart is, wat ook al jy na dors, wat ook al jy na honger, wat ook al daar is, kan ek kom versadig. Hy sê dit so in Johannes 6 vanaf vers 35 en 36 sê hy, maar Jesus sê vir hulle, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom sal nooit weer honger kry nie en wie in my glo sal nooit weer dors kry nie. Maar wat julle betref, ek het reeds julle gesê, julle sien my en tog glo julle nie in my nie. Baie interessant, waar Jesus sê, ek is daai wat jy nodig het. Maar as jy nie gaan glo nie, as jy nie hom gaan raak sien vir wie hy is nie, is die kans groot dat jy dit kan mis. Die Jode het dit gemis, soveel mense het dit gemis. Mag jy dit nie mis nie. Mag jy God raak sien vir wie hy is. Mag jy weet, hy is die God wat die onmoontlike moontlik maak. Kom ons bid dit ook saam vandag. Here, dankie dat u so groot is. Dat hy groter is as wat ons ooit verstaan kan dink en besef. En Here, ek wil kom bid vir elkeen vandag, vir elkeen wie se vrede versteur is, vir elkeen wat vrede nodig het in 'n situasie voor 'n groot keuse, voor 'n groot besluit, bid ek. Soos aan die disippels gekom het, Here, mag ons kom met ons geloof en weet u sal voorsien. En ek wil kom bid vir elke situasie. Vir elke situasie waar mense dink hierdie kan nie gebeur nie. Hoe moet ons hierdie doen? Here, waar gaan ons krag vandaan kom? Mag hulle na u toe draai en weet u sal voorsien. Ek bid, Here, vir wat ook al lê in mense se lewens, dat U sal kom doen wat net U kan doen. Ons loof en ons prys U dat U hierdie God wat wonders is, wat wonders kan doen, is, Here, en ons bid en vra, Here, dat U net U self kom openbaar in ons lewe ook. Dankie daarvoor, dankie vir vandag ook, en ons kom bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag ook ingeskakel het, skakel weer môre in, en gaan ons verder aan met Johannes 7. Mooi bly.